Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie. 'N Reissoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja, meneer. Elke week bring hierdie lied net weer 'n glimlag op my gesig. En elke week word ons weer herinner dat ons is nie net gewone soldaatjies nie, maar ons is Jesus se soldaatjies, ja, meneer. Vandag kyk ons na die sesde en die laaste deel van die geestelike wapenrusting van God, soos beskryf in Efesiërs 6 vers 17. En dit is, en vat die swaard van die gees, want dit is die woord van God. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as ek dink aan 'n swaard, dan dink ek dadelik aan 'n sterk, skerp, skynswapen wat ridders van ouds gehad het. Nou, 'n swaard was 'n kragtige instrument wat gebruik was om jou aan te val of om jouself van aanvalle te verdedig. Maar so awesome soos wat 'n swaard lyk en so awesome soos wat dit voel om dit te speel en hoe cool jy dink jy lyk wanneer jy met dit speel, kom 'n swaard met 'n twist. Want sien, 'n regte swaard is nie net 'n instrument wat jy kan rondswaai sonder om te weet wat jy doen nie, want die werklike ding is baie skerper en baie swaarder as wat jy dink. So dit vra oefening en vaardigheid en 'n diep begrip van hoe om dit te gebruik. Dink aan die dae toe ons as kinders net stokke as swaarde net rondgeswaai het en gedink het ons is een of ander karakter wat ons gisteraand in 'n movie gesien het. Ek dink ons almal het op die harde manier geleer dat om blindelings net die wapen rond te swaai nie net ander gaan seermaak nie, maar eventually jouself ook. Nou net so is dit met die Bybel, die woord van God. Dis 'n kragtige geestelike swaard. Dit het die krag om te inspireer en te leer en lewens te verander, maar om dit effektief te gebruik, vra dit van ons om te leer hoe om dit te hanteer. Dink gou vinnig hoeveel mense het nie al seer gekry deur gelowiges of soldate wat die Bybel net gaan staan en blindelings rondgeswaai het. Paulus noem die swaard van die gees die woord van God en dit is presies wat dit is. Die Bybel is nie net 'n ou boek nie, dit's 'n lewende en aktiewe woord van die Skepper van die heelal. Maar net soos dat 'n mens jou geweerkompetensie moet gaan kry voordat jy die wapen werklik kan gebruik, of 'n soldaat moes geleer het hoe om sy of haar swaard te gebruik, so moet ons ook die Bybel leer ken en verstaan. Ons moet leer hoe om dit te interpreteer en ook hoe om dit te internaliseer in ons lewens. Dit gaan nie net daaroor om te sê, ja, maar die Bybel sê nie. Dit gaan oor om die Bybel te doen, om dit te leef, om die waarhede van die Bybel te internaliseer en dit prakties in ons alledaagse lewens toe te pas. Dis soos om die swaard van die gees meesterlik te hanteer en dit nie net te gebruik om aan te val nie, maar om daagliks byderhand te hê, om dit by jou te hou, langs jou geloof wat jy as 'n skild dra. Met geloof in die een hand en die woord in die ander, dan kan jy vas staan en ook so staande bly. Paulus en die vroeë Christene het nie die Bybel gehad nie. Hulle het nie die Nuwe Testament althans gehad nie, want hulle was besig om dit te leef. Dit het met hulle gebeur. Hulle het die krag van die woord van God ervaar en dit het hulle lewens verander. Nou net soos 'n soldaat nie oorlog toe kan gaan sonder sy geweer of sy swaard nie, kan ons nie die dag ingaan sonder hierdie belangrike deel van ons geestelike uitrusting nie. So neem elke dag jou Bybel op, soos 'n vaardige soldaat sy of haar swaard sou opneem en beoefen dit. Leer om dit te bemeester, dat jou swaard amper word soos 'n extension of jouself. Mag ons leer om dit effektief te gebruik en om onsself en ander mense te beskerm teen die leuns van die wêreld en om die waarheid en die liefde van God uit te straal in 'n wêreld wat dit so nodig het. Net soos 'n soldaat nie oorlog toe kan gaan sonder sy geweer nie, kan ons nie die dag ingaan sonder om die Bybel, die swaard van die gees, as deel van ons geestelike, kragtige uitrusting of wapenrusting aan te trek. Tot 'n volgende keer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer.